Welkom by hierdie luister meditasie tydens Koninkrykstyd. Vandag is Saterdag 25 Julie en die teksgedeelte waarby ons vandag vertoef is Matteus 13 vers 31 tot 33. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak en alles gereed te kry vir hierdie tyd van stilte en ontmoeting met die Here. Ek nooi jou dan graag om ook saam met my 'n kers aan te steek as 'n teken en 'n simbool van God se teenwoordigheid by ons en in ons. En dan wil ek jou nooi om jouself doelbewus daarin te draai. En in ons stilword nooi ek jou graag om sommer te luister na die geluide wat jy hoor buite jou huis of buite die vertrek wat jy sit. Voels wat fluit, honde wat blaf, dalk mense stemme. Wat hoor jy buite die vertrek of die huis waar jy sit? Fokus nou op die geluide binne in die vertrek, binne in die huis waar jy sit. Miskien stemme van mense, miskien die dak wat kraak. Wat hoor jy binne in die vertrek waar jy sit? En nou wil ek jou graag nooi om nog fyner te luister. Luister na die geluide binne in jouself. Daar waar jy nou sit, wat is die gedagtes? Wat is die emosies wat voorop is by jou terwyl jy hierdie tyd van stilte binnekom? Erken dit en gee dit name. As jy nog fyner luister, sal jy bewus word van jou asemhaling. En ek wil jou nooi om doelbewus daarop te fokus en 'n paar keer lekker diep asem te haal en uit te blaas. En soos wat jy inasem, fokus op die teenwoordigheid van God se Gees wat in jou is, wat sy asem vir jou gegee het. En soos wat jy uitblaas, gee vanoggend daardie gedagtes en emosies wat voorop is by jou vir die Here. En dan wil ek jou graag nooi om jou hande op jou skoot op te sit soos iemand wat wag om iets te ontvang. Ons ontvang vanoggend die woord van die Here uit Matteus 13 vers 31. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand gevat en in sy land geplant het. Dit is die kleinste van al die soorte saad, maar as dit uitgroei, is dit groter as die tuinplante en word dit 'n boom sodat die voëls in sy takke kon nes maak. Hy het hulle nog 'n gelykenis vertel. Die koninkryk van die hemel is soos suurdeeg, wat 'n vrou gevat en in 'n groot skottel meel ingewerk het, totdat dit heeltemal deursuur was.
Die twee gelykenisse van die mosterdsaad en die suurdeeg is van die bekendste gelykenisse in die Bybel. Het is nie alleen bekend nie, op die oog af lyk dit ook duidelik en eintlik baie eenvoudig verstaanbaar. Kans is baie groot dat die Afrikaanse spreekwoord klein begin is groot gewin. Sy oorsprong het vanuit hierdie gelykenisse. Maar soos baie gelykenisse in die Bybel, is dit nodig om 'n bietjie fyner te kyk na wat hier staan. Beide mosterdsaad en suurdeeg was slegte goed in Jesus se tyd gewees. Dit het negatiewe konnotasies gedra. Mosterdsaad was eintlik beskou gewees as 'n lastige indringer onkruid in landerye, wat boere so goed as moontlik uit hulle landerye het moes weghou. En suurdeeg was 'n besmetter wat liefs vermy moes word. Want 'n suurdeeg in die omgewing was alles kort voor lank daardeur aangetas. Diegene wat in daardie tyd brood met suurdeeg ingeëet het, is van die gemeenskap afgesny, want dit was as onrein beskou. Dan vra mens die vraag, waarom vergelyk Jesus die koninkryk van God dan hier met slegte dinge, met mosterdsaad en suurdeeg? Beide die mosterdsaad en die suurdeeg het 'n manier gehad om onkeerbaar te versprei en 'n hele stelsel te infiltreer en oor te neem. As Jesus dan sê dat die koninkryk soos mosterdsaad en soos suurdeeg is, dan beteken dit dat hierdie koninkryk van hom wat aan die kom is, 'n bedreiging gaan inhou vir die status quo. Jesus kom sê eintlik, hy het gekom om die bestaande orde op sy kop te kom omkeer. Alles wat hy verkondig het, spreek daarvan, al sy vreemde gedagtes en sy onverstaanbare gedrag. Jesus kom wys eintlik met die gelykenisse dat die koninkryk van God revolutionêr is. Dit kan op baie punte vir mense aanstoot gee. Die wêreld verwens eintlik hierdie koninkryk, wil dit eintlik nie hê nie, probeer dit eintlik vermy en uitroei, maar sonder sukses. Want ten spyte van terugslaa, sal die koninkryk van God onstuitbaar voortbeer. Ons is suurdeeg en ons is mosterdsaadjies wanneer ons teen die kultuur van die dag in gehoorsaam bly doen dit wat Jesus sou doen. Die regte goed bly doen, selfs al mag dit hoe klein of hoe sinloos voel. Kan ek jou nooi om vir 'n oomblik na te dink? Hoe voel jy wanneer jy hierdie gelykenisse hoor, wanneer jy hoor van hierdie onkeerbare, knaande, as het ware ongemaklike koms van die ryk van God? Koms wat jou lewe sal aantas en jou selfs in die oë van die wêreld sal kan kontamineer. Dink vir 'n oomblik hoe laat dit jou voel en wat doen die teksgedeelte aan jou? Dink vir 'n oomblik na, hoe is ons vandag mosterdsaad en suurdeeg in God se koninkryk? Hoe kan ek en jy hierdie lewe van God se koninkryk na vore bring in die omgewing en die konteks waarin ek en jy elke dag leef? Hoe is ons vandag mosterdsaad en suurdeeg in God se koninkryk?
Wat het jy nodig? Wat is daar wat jy vandag vir die Here wil vra om vir jou te gee, sodat jy meer gehoorsaam mosterdsaad en suurdeeg vandag kan gaan wees? Praat met die Here hieroor. Here, help ons om die behoeftes rondom ons raak te sien en nie daarvoor blind te wees of daardeur verlam te word nie. Help ons om kreatief te soek na oplossings en geleenthede om betrokke te raak en 'n verskil te maak, soos mosterdsaad en suurdeeg. En gee ons die geloofsmoed om met passie te reageer en om gehoorsaam te volhard. Daarom bid ons, Here, maak my 'n instrument van U vrede. Waar daar haat is, laat my liefde saai. Waar daar onreg is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. Waar daar droefheid is, vreugde. Hier is ek, Here. Stuur my. Amen.